Wel, ek het 'n reeks idees. Hoe 'n idee begin is, ek het maar net 'n paar keywords, sleutelwoorde waarvanaf ek werk, soos byvoorbeeld iets oor die kerk of iets oor gays of vrouens. Dan kom ek agter soms as daar 'n publieke vakansiedag is, Vrouedag of daar's 'n Heritage Day, dan sal ek fokus maak daarop. So ek het 'n lysie sleutelwoorde wat ek al deurgewerk het. En 'n paar items wat ek weet ek miskien vanaf moet wegbly wat te sensitief kan wees. So dis waar ek begin, is op hierdie, ek het 'n paar sulke bladsye wat baie idees het waarop ek dan vanaf kan werk. En nadat die idee vasgestel is, sal ek eerstens net met die bladsy werk en probeer uitwerk hoe sal hy lees, hoe sal die leser se oog deur die prent volg. Die hoofkarakters se plasing is belangrik om net die leser se oog te lei. Natuurlik sal hulle eers na die hoofkarakters kyk voordat hulle die agtergrond noodwendig inneem, en dan veral ook die dialoog. So die plasing van dialoog word belangrik, en ook hoe die dialoog die leser se oog sal deur die strip begelei. So dan sal ek die hoofkarakter se plasing en verhouding teenoor mekaar vasstel, maar eerstens baie rofweg om net die komposisie reg te kry. Wanneer die potloodskets reg is, gebruik ek 'n dipping pen en Black Indian ink om die kunswerk klaar te maak. Wanneer die kunswerk ingescan is, sal ek dit in Photoshop aan mekaar stik, want dit is effens groot, en dan sal ek die kleur begin insit op verskillende layers. Ek gebruik 'n Wacom tablet wat 'n human interface vir 'n rekenaar is, wat maar eintlik dieselfde werk as 'n muis doen, behalwe jy kan 'n pen vashou met 'n tekenhand eerder as om met 'n muis in te kleur. Dit is baie gemakliker en baie vinniger om mee te werk. As ek ure moet bymekaar tel, vat dit my gewoonlik so 3 na 4 ure om hom te ink, en dan maklik soveel, om hom met potlood te teken en te ink, en dan maklik soveel ook om hom in te kleur. So dis all in all maklike 12 ure se deurgaanse projek, wat baie konsentrasie verg. Dit is nogals uitputtend. Die comics is moeilik, comics is harde werk.